So wie is jou held vir 2026? Jy moet tog helde hê. Ons almal het helde. Ons almal het rolmodelle. Ons skoei ons lewe op ons onderwysers wat ons mooi begelei het, of sportmanne of sangers. So wie is jou held? Ek weet wie ek kies in 2026. Jesus. Ja, Jesus is my verlosser. Ja, Jesus is die Here. Maar die Nuwe Testament roep my op dat hy ook my held moet wees. 'n Held of 'n rolmodel is iemand op wie jy jou lewe skoei. Jy wil praat, jy wil sing, jy wil sport doen, jy wil lewe soos jou helde. En ek dink dis die dilemma. Meeste mense sê Jesus is hulle verlosser. Hy verskaf net 'n diens genaamd ewige lewe. En dit doen hy ook. Verstaan my nie verkeerd nie. Maar Jesus moet meer wees as net die verskaffer van ewige lewe. Hy is meer as net my verlosser. Ja, dis 'n funksie, God dank, wat hy aan die kruis effektief tot my redding volvoer het. Maar Jesus is ook die Here, bedoelende ek aanbid hom elke dag. Maar hy is ook my rolmodel. Elke dag kyk ek op na hom, wil ek leef soos hy, wil ek in die donker instap soos wat Jesus in die donker ingestap het met die lig van die evangelie. Wil ek aanmeld daar waar mense honger is, soos wat Jesus gedoen het toe hy vir hulle brood uitgedeel het. Wil ek 'n hart hê wat liefde lek, soos wat Jesus my oproep om te hê. Ek wil Jesus naboots. Ek wil sy lewe agterna lewe. Ek wil oor Jesus praat. Ek wil saam met Paulus sê, ek wil eintlik oor niks anders praat en niks anders weet nie as Jesus Christus en hom as die gekruisigde. In 2026 moet ek bekend wees vir my liefde vir Jesus. Moet dit uitlek, uitmond in 'n lewe wat hom dien. Doen dit saam met my asseblief.